San Gimignano, seker die mees bekendste dorpie in Italië, in Tuscany. Hier is sulke groot torings, mense. Hier was op hulle dag 72 en die families wat hier gebly het dit nou gebou as hulle nou hulle rykdom en status wou wys. Dan het hulle so Jakob regop daar opgesit. Hier was 72, hier is nou net 14 oor. So kom ons gaan kyk 'n bietjie hierdie toringkies van nader. Hier het julle dit, die beste Romeis in die wêreld. En voor die crowds kom gaan ek dit nou eet. So ek eet 10:00 die oggend eet ek nou Romeis. Verskoon my, maar ek kan nie later vir 2 ure in 'n queue staan vir Romeis nie. En daar het jy die beste Romeis in die wêreld 10:00 die oggend. Ek het 3 verskillende scoops gekry. Local flavor, hier's fig, hier is ek weet nie alles wat nie. Sy is heerlik. Veral 10:00 die oggend. Ek mind nie. Dit is baie smooth en lekker. I don't know hoe Wouter het, maar ek sal gaan Google. Maar hulle is die beste Romeis in die wêreld. Okay, hang on. Ek het nou net by die beste Romeis in die wêreld geëet. Klaar, vir ontbyt. Nou loop ek 7 meter. Kyk hier. Gelato World Champion. Wel net 2006, 2007, 2008, 2009. Goed, imagine jy was die manager wat oorgeneem het in 2009 en toe het jy nooit weer die titel verower nie. Kan ek net vir jou sê, die een ding wat hulle nie vir jou sê van Italië in die somer nie, en ek gaan dit nou vir jou sê. Die goggas wat jou opeet. Nou ek het Peaceful Sleep al die pad van die Kaap af gebring. Ek dink nie die Italiaanse goggas verstaan Engels of Afrikaans nie. So ek het nou vir my local kom kook. Want ek kan nie meer nie, ek word hier opgefriet. Nou spyt ons maar so hier in die dag vir ons, want ek weet nie wat so goed my eet nie. Maar nou gaan hierdie etters ophou. Hoopelik verstaan hulle nou hierdie, né? Verstaan. Okay, joh, so begin dit nou wremel en ek wil uit hierdie stad uitkom voor die son hier bo sit, want dan word ons almal hier onder soos hoenderkuikens uitgebroei. So, San Gimignano was beautiful, maar nou na die tweede stop vir die dag. Nou moet ek net julle die ander geneek wys. Kyk hoe tight parkeer die mense. Hier's my kar. Hoe moet ek daarin? Hoe moet ek daarin? Ek moet hier in, want anders gaan ek nie hier kan wegry nie. Maar ek bedoel ons speeltjies raak. Okay, nou raak my deur op. Ek kan nie in nie. Wag. Hoe die hel moet ek hier in? Letterlik, ek kan nie hier in nie. Ek kan nie hier in nie, al probeer ek hoe hard, ek kan nie hier in nie. Ek by die agterknie, miskien by die passasier. Gaan ek hier kan in? En ek gaan wonder almal as ek 'n stamp in nie, want jy moet hier so almal. Nou moet ek hier in. Ja, ek kan hier in. Ek is in. Nou moet ek net oorklim. Maar, dit is 'n minimum. Ken dit die mense is pateties, kies. Ek kan obviously nie aanneem terwyl ek nou in 'n kar moet klim van die passenger seat af nie. Is die mense stupid? Welkom by Monteriggione. Klein medieval dorpie. City, wat skree die mense? City op 'n hilltop, so met 'n muur om. Klein maar beautiful half. Net hierdie omsingelde fortress. Dis merkwaardig om hier te ry. Dan ewe skielik kyk jy op as jy daar's iets hier bo. Dan dink jy, en kyk hoe cute is hierdie square.
Het is eintlik jammer hierdie klein dorpies het almal sulke tourist attractions geword. Mense wil nou hier loop en dan daar's 'n ou tannie wat die bondel wasgoed uithang en there goes the baker with his bread like always. Weet daai tipe van ding. So dis nou baie is mooi winkeltjies en daar is toerantjies, maar als gemik op toeriste. Ek soek daai tannie, die nonnas. Waar is die nonnas? Die straatkatte in Italië is grand hoor. Ek wil kyk net hierdie setting vir hierdie kat. You can't frame this more perfectly. Ek kyk hier, is jy happy hierso, huh? Wouter is in Siena. Hier is ek by 'n Duomo. As jy van kerke hou, neem dit in. Waar is hy nou vir jou? Ek is 'n bietjie ver en lank gestap. Ek kan nou ongelukkig nie hier my drone opskiet nie, want ek is seker dat Pope gaan uithardloop en my kom stenig. So julle moet nou maar happy wees met hierdie on the ground footage, hoor. Ja, ek sien altyd die mense eet hierdie cannellonis. Ek het nog nooit actually een gehad nie. Nou is ek in in Italië. En eet dit voel mos nou reg. Ek beloof julle ek eet nie heeldag nie. Hierdie is actually omtrent die eerste ding wat ek vandag eet na die roomys vanoggend. Want ek sterf myself uit want vanaand gaan ek weer groot. Daar het jy dit Piazza del Campo vir die van julle wat wou gesien het. Dit gee my baie Venetië, né? St. Mark's Square vibes hierdie. Weet jy vir wie gekopie nie? Ek dink ek is nou klaar gestap in hierdie hitte, hoor. Nog 'n waardevolle tip van Wouter. Pak maar die ou Babanthan salvie in, hoor. Dis 'n Babanthan boutjies nodig aan die einde van so 'n dag. Kan nou met die kar gaan soek wat daar onder by 'n bult is en dan tyd weer vir die swembad.